Hallo en welkom hier by Farm Spice. Ons is vandag hier so in die Hoedspruit area. Nou okay, Bonterra. Julle weet, hierdie is nou amper, wil ek sê, biologie op steroids, nê? Nee, daar waar die gewone goed uit die mark uit die bus uitval, nê. Nee, dan trek hierdie goeders bietjie deur. Ek praat met Tian. Hy gaan my 'n bietjie meer vertel hoe gebruik hulle die goeders hierso en wat se impak het dit op die boere se boerderye. So kom ons luister. Tian, hoe lyk dit? Joepie, goed en jy? Nee, wat, doodstil, rustig, dinge loop. Mooi. Okay, sê gou vir my, jy is by Novon hierso in die Hoedspruit area. Gee my gou so vinnige idee voordat ons by die produkte kom, want kyk, ek like dit altyd om met julle chemiese manne oor hierdie biologie goed te praat. Kyk, chemie is mos maklik, is 'n wit en swart besigheid, nee. Jy weet, die ding lewe of hy's dood. Daar's nie 'n tussenin Dis nie. waarheid, ja. Sê gou vir my, hoe lyk die boerderybedrywighede hier rond? Wat doen die ouens alles hier? Man, ons grootste gewasse is maar sitrus en mangoes. Groente in 'n baie mindere mate, maar ja, die sitrus is maar die grootste gewas in die area. Uitdagings op hom? Wat is die groot goed wat pla? Alles eet hom. Letterlik alles. Ja. So almal wat sitrus ken sal weet. Ag, ons sukkel ook maar met witluis, blaaspootjie, swart vlek is 'n baie groot ding in ons, jy weet, in die laagveld, wat vir die sitrusbedryf eintlik maar 'n groot kommer is, maar ja, as ou die regte goed doen, dan sort ons hom redelik uit. Okay, want ek meen, dit is die goed hardloop op 'n intensiewe chemiese program en daai goed, en ek meen ek vat 'n simpel ding waar ouens, net as jy een of twee thrips bespuitings byvoorbeeld kan spaar, dis al klaar 'n klein huisie vol geld op die einde van die dag. Ja, so op die sitrus, ons gaan maar in 'n program in. Ons begin op 'n voorblom en ons hardloop so elke maand, is daar maar iets wat gedoen moet word. Aan die begin spuit ons maar meer harder produkte om die goed regtig weg te kry uit die boorde uit, en dan gaan ons oor na ons IPM programme toe. En dit is waar Bonterra se produkte vir ons nogal redelik help. Nou, maar ek meen, hoe versoenbaar is die goed op die einde van die dag met die chemie voordat ons kom by hoe hulle werk, want ek meen, soos ek sê, chemie is maar 'n chemie. Die ding lewe of hy's dood, maar nou dan bring jy die biologie wat half nou saam met hom moet in. Ja. So dit komplementeer mekaar baie goed. Jy weet, ons kan nie net gif spuit nie. Die huisvrou in Europa, sy wil nie gif op haar goed hê nie, so ons moet kyk na MRL wat 'n baie belangrike ding is. Ons moet by daai onthoudingsperiodes bly. So enige biologiese produk wat ons kan aanvul om te help om ons insekte byvoorbeeld te help beheer, dit help. So enige iets wat, kom ons noem dit nou van 'n wurm tot 'n blaaspootjie tot 'n witluis tot 'n rooi myt, en dit is waar 'n produk soos die BioAssist nogal redelik goed inpas. Ja. En die goeders wat in die grond werk en al daai goed, het julle al 'n bietjie van hulle getry? Ja, definitief. Ons het juis nou na die baie reën het ons 'n klomp Growmax. Ja, ons het 'n klompie Growmax ingesit na die reën. Ja, juis oor dat dit was versuiptoestande geweest. Dit lyk nie nou so nie, maar hier's dele. Ja, maar ek meen, want julle het mos nou so die kant van daai flat gekry in Mosambiek hierso. Ja, nee, wel, hy was voluit hierso in Januarie. So daar is versuiptoestande in baie baie land, of jy weet, in boorde gewees hier in ons area. En die spesifieke kliënt, ons werk nou al 'n paar jaar met biologie in die grond en ons wil daai goed oppas. So ons het 'n klompie Growmax ingesit om aanvullend vir die mikrobes bietjie kos te gee, mikroelemente aan te vul, en ja, dan sal ons oorgaan na die Trichoderma produkte en daai goed om goed soos wortelvrot, wat 'n groot probleem is na sulke reën, ook aan te spreek. Hoe lyk die bestuur van die ding? Hoe moeilik of hoe maklik is dit om met hom te werk? Man, dis eintlik heel eenvoudig. Die lae dosisse laat party ouens se koppe so bietjie wonder of die goed regtig werk. Dis hoogs gekonsentreerde produkte, so ons gebruik baie min per hektaar. Meeste van die ouens by ons doen fertigation, so hulle gaan sit daai goed in een van hulle tanks in en ons pomp dit per besproeiingsblok of bestuursblok. En as jy hom nou moet Die dosis oplos, per hoe hektaar. maklik is dit of hoe Nee, moeilik is dit? bitter maklik. Nee, wat, dit is nie eers 'n Dis amper soos 'n vloeibare produk amper Ja, wat jy is net. baie maklik. Dis regtig nie moeilik nie, ja. Wat dink jy, wat is die rede, wat is die ding wat ek al by ouens gehoor het van Bonterra versus die res van die goeders, is hulle kan shots vat en hulle is nie so hulle vrek nie so maklik daar buite nie. Hulle kan actually, was dit jou ervaring ook? Dis definitief so, Choppie, as jy ek kyk maar altyd daar, jy weet, ons is in 'n warm area. As 'n ou sê 'n ding moet in 'n yskas gebêre word, en ek meen, dis goed, ek kan hom in die yskas bære. Maar ek moet hom nou in 45 grade grond indruk, dan gaan dit nie vir hom lekker wees Ja, nie. Dit so maak nie sin So nie. Bonterra se produkte is geformuleer in Afrika vir Afrika. Dis regtig 'n robuuste, as dit die regte woord is, produk of produkreeks. En ja, ek het nog nooit probleme met die goed gehad waar ou kan regtig sê, "Jesus, nee, hierdie goed het nou nie gewerk as gevolg van 'n omgewingstoestand of jy weet, so iets nie." So. Laaste ding, nê, nee, want ek meen jy's 'n gifsmous, nê. Nee. Ek's 'n boer, ek mag sê jy's 'n gifsmous, nê. Nee. En jy kry dit baie keer dat die chemiese agente net teenskop teen hierdie goeters, nê. Nee. Maar voel jy dit is iets wat vir jou net daai ekstra tool in die pakkie gee waar jy miskien nie 'n chemie het om op daai punt in te tree nie? Choppie, definitief. Soos ek jou gesê het, ons kan nie aanhou met wat ons doen nie. Ons kan nie alles die hele tyd doodspuit nie. So geïntegreerde plaagbeheer, dit is waartoe alles gaan. Ons is daar 'n hele end al af in die pad. Jy kan nie meer sonder dit werk nie. En hierdie tipe produkte maak dit vir jou so bietjie makliker. Ongelukkig is daar ook baie baie nonsens in die mark. Dit is so en dit maak ongelukkig die goeie ouens, en ons baie van hulle se goed sleg, maar my raad is, probeer die goed, kyk hoe dit vir jou werk en jy weet, as jy die resultate sien, dan sal jy begin glo, luister, okay, daar's nou definitief iets in die produk. Uitstekend. Tiaan, dankie baie. Right, so. Okay, soos hy sê, nê, ongelooflik baie slanggif en al hierdie tipe van goeters. Ek dink wat ons daarom nou al kan sê is, en wat ek nou gehoor het, is Bonterra is nou nie een van hulle nie, nê. Daai ding doen darem wat hy sê op die pakkie. So, as jy belangstel, linkie bo of hier onder, kom met hulle in kontak. As jy in die Hoedspruit area is, bel vir Tiaan, hy gaan jou uitsort. Dis die van Farm Spice af. Tot volgende keer. Groete.